Dinsdag, die week stap aan. Kom, ons begin ons dienst en ons gaan een paar liedere met mekaar saam sing. Ons sing so 3 liedere. U is die lig wat hier die donker skyn en dan die mooie U is God alleen. En dan eindig ons met die aanbiddingslied Hemel Vader ons aanbid. Kom ons staan en dan sing ons allemaal lekker saam. Ons vijf voor die meer,
Goeienaand aan julle almal. Baie lekker om saam julle te wees. Kom ek sê iets oor die twee boeke. Hierdie boek is eindelijk die reeks, Leeflig. So as jy die reeks wil hê, dan is nou een boek voor hom. So as jy die selgroep, of as jy dit nog bykie wil lees daaroor, as klomp ander stories wat ek nie vertel nie, as baie tekste, en waarschijnlijk een bykie beter verwoord as die reeks. So hy is daar achter, en dan die nieuwe boek wat nou onlangs verskyn het, alle sonders welkom, en daar is een box, honesty box, jy kan maar net die geld aan gooi, is R220, of as jy wil EFT, en kan jy, ek het my selfoonnommer daar geskryf, as jy kan lees wat ek geskryf het, dan ken jy my WhatsApp, dan sê net Jaco, ken jy die rekeningnommer, ken jy, kan ons dit so ook doen, so. So, maar jy kan die boek vat, as jy wil, en dan ken jy my morgen aand ook betaal. Okay. Kom ons bid saam. Heere, dankie, dat ons hier kan saamwees, in die naam, dankie vir Pinkstertijd, dankie dat ons, dat jy vir ons die gees gegee het, dat jy op een manier ons beweeg, so dat die wereld iets van jy hart kan sien. Dis ons gebed, in Jesus Christus' naam. Amen. So ons is bezig met die reeks oor 5 gewoontes van de volgeling van Jesus, back to the basics, leeflig. Ons sê die groot vraag waarmee ons moet bezig wees, is eindelijk wat moet ek laat gaan, nie wat moet ek nou nog by mekaar maak nie. Ons het dit dwars deur die evangelies raak gesien, en gisteraan sy thema het specifiek daarover gegaan. Die 5 thema's is, die eerste een is om tyd af te sonder in gebed, die tweede een is om materieel lig te leef, die derde een is om in community te leef, in eenheid te leef, dat is vanavond sy thema, die vierde een is om goed te wees vir jou vijanden, en die vijfde een om te gee vir die wereld. Nou gisteraan sy thema het ons gepraat oor die tekste, baie tekste waar Jesus gepraat het oor geld, oor materiële besitting, sy vreemde idees daar, dat die mens eindelijk dikwijls lichter moet leef as jy wil in jou leven met meer betekenis sê en jy wil een grote verskil maak, en dat ons moet bezig raak met die vraag, hoe kan ons een seën wees met wat ons reeds het en nie die hele tijd nog meer wil heen nie, en die goalpost skuif nie. Ons het een ou in ons community, hulle noem hom Bushy, maar is eindelijk net omdat daar te veel Jakkoes is. Maar jy weet, as hulle my nog steeds Jakko noem, hulle noem die arme ou Bushy, hoe lyk hy. En ek trou nou oor 3 weke, ek het gister met hom oor WhatsApp gepraat, en hy het vir baie jare, seker ek dink 11 jaar in ons Echo Communities geblei. En op een dag het hy van sy kar ontslaag geraak, en hy het besluit hy ry nou net publieke vervoer, saam met die mense in ons huise. Ons het so 4 huise by mekaar aan Valeria, en ons eenetjie so bykie verder. So is so julle gemeenskapie. En hy daar geblei saam met nogals rowwe ouens. Die eerste kamermaat was een ou wat toegesluit is vermoord, wat pas uitgekom het. Ook is een tiener toegesluit, en toe het hy uitgekom. En hy het nie geweet, hoe koop mense iets by een café nie, gewone goed, het hy net nie geweet, hoe werk het nie. En nou Bushy is nogals een legende by ons, en toe hy so van sy karre ontsla raak en goed toe, toe sê hy, toe vraag ek vir hom, nou, hoekom doen jy dit? Jy weet, hoekom het jy, een paar mense het van gevra, en toe sê hy, snaaks, en toe sê hy, Jaco, maar jy moest baie karre, hoekom het ek ook een karre? En die ander ding is, hy sê, ons wil altijd mense so half materieel, meer materialistisch maak, soos hulle geestelik roei, tot waar ons is, want Jesus het afgeklim tot waar die mense was. En hy is al saam met die ouwens, en hy toe vir die volgende, ek weet nie, seker 6-7 jaar, tot baie onlangs toe, het hy so gelewe sonder een kar. Ek het ook onlangs vir meer as 'n jaar, het ek nie een kar gehad nie. En dit was geen issue nie, want hier moes baie kar. En ons probeer die handelinge ding volg, is nie altijd so suksesvol daarmee nie, maar daar gebeur iets daarvan, van allemaal deel alles, en niemand het niks tekort nie. So as jy een kar het, dan het jy die verantwoordelikheid om te deel. Het gisteraand vir julle van David vertel, wat gevra het, wat se kar het die community nodig. En ek onthou in die tyd toe Bushy sê, maar hier is ons baie karre, toe is daar een selfmoordpoging by een van ons huis, die meisies oorskoolhuis, en Bushy het in die huis oorkant geblei, saam met die naskoolse ouwens. En toe hardloop ek oor, want ek het actually daai tyd een kar gehad, en ek hardloop oor, maar my kar was nie daar nie. En ek sê, ek het dringend 'n kar nodig. En die ouwens in die huis kyk so op, en hulle begin my gooi met hulle sleutels.
En ek dink toe ek daar wegry, ons is seker die kleinste kerkie in Pretoria, maar ons het die meeste karre. Want die paar ouens wat karre het, share hulle karre. En as jy 'n laptop het, share jou laptop. En jy leef so saam en jy share jou connections en jou gawes en so. En Bushy het my laat dink aan iets wat ek by Shane Claiborne gehoor het. Dis een skrywer, een vreemde wese, so moderne St. Francis van Assisi, na wie jy gerus kan luister. Hy was wel op CNN en Fox News en Al Jazeera, allerhande snaakse radio's, TV, televisieprogramme en news channels op sy dag. Hy maak sy eie kleren, so is er erg weird, ou. En Shane het een boek geskryf, The Irresistible Revolution, wat vir ons nogals taal gegee het vir waarmee ons probeer bezig wees, oor gemeenskap, community living. En uit op een stadium was hy by een ding in die Kaap, was hy een spreek, en toe hy in ons, een van ons Kaapse huise daar in Table View geblei vir een ruk, en ons het toe saam daar geblei, en ek kon hom baie vraag, en ek het een artikel oor hom geskryf, ek kan nie onthou of het vir die courant of die kerkbode was daai tyd nie, en maar moet hom onderhoud gevoer, en ek het met hom gesels oor die gemeenskap van waar hy kom, hulle noem het The Simple Way, en hulle leef verskrikkelijk eenvoudig, en hulle travel vreselijk lig, en ek het hom uitgevra daaroor, en toe sê hy die volgende woorde, en dit het my aan Bushy laat dink, aan Bushy se besluit, julle weet, Bushy het beleggingsbestuur geswaad, seker die vreemdste beleggingsbestuurder ooit. Ek het net nou met Dion hulle gepraat oor Johan Loukie hier van Bloemfontein, wat in ons Bloemfontein huis gebleid. Hy is vandag een actuaris in Johannesburg, maar hy bly in so huis, die Steve Biko huis daar in Johannesburg, saam met een klomp mense in nood. Hy is actuaris, maar hy het nie handkas in sy kamer, die kleren hang op so'n paal, en hy share alles wat hy het. En Shane Claiborne het iets daar oor gesê, hy het gesê, you know, the life of simplicity is only possible in community. I say, because when everyone shares everything, everyone needs so much less. So dis interessant hoe die goed verweef is. Nee, dis eintlik word gestraanse thema moontlik as jy doen wat ons vanavond oor praat. As ons in gemeenskap lewe, ons lewe minder individualisties, minder selfsugtig en ons deel, dan het ons allemaal eintlik minder nodig. En is wereldwijd asof mense daai beginsel weer begin herontdek. Hulle praat van die nieuw monastiese beweging, is oorals sulke bewegings. En Bonhoeffer het in die Tweede Wereldoorlog het hy op een stadium by een meer en met so'n klomp ouwens so saam geleef. En in ons tyd sien ek ook 'n opleving, dat mense eintlik honger is om in so'n gemeenskap te leef. En as jy daar ook so'n jong werkende of een student is, en jy voel so'n bykie, jou sitplek word warm as ek oor die goed praat, kom chat met my na die tyd, want ons het so'n huisie in Bloemfontein, en ons kort nog mense om in te trek daar. Ek wil vir julle dankie sê, dat ek so lekker in die wonderlijke Diaz gasthuis kan bly, en ek skop myself so'n bykie, want ek nou gereel het ek vanavond en morgen aan by die Echo huis slaap, maar ek kan ook hierdie boodskap verkondig, en lekker daar in die gasthuis sit. Ek moet bykie by die ouwens uitkom, en die een meisie verjaar, ons het vanavond een party daar. En, maar dit is ook baie lekker, dit is eindelijk net fantastiek om te sien hoe die mense groei en wie die leiers is en hoe die ding ontwikkel. Maar dit is asof in community, mense amper daar nie wat honger is, ooral spring al jong mense op en sê, maar ons wil het ook doen. Ek onthou, ek het jare terug hier by Pellissier oor gepraat en toe sal twee jong werkende mense wat my nooi, hulle het hier op een plot hier buiten hier was geblei en toe gaan braai ons hier aan, toe sê, hulle wil ook so'n ding begin. En het is asof mense honger is vir community, miskien in die wereld waarin mense toenemend eensam is. Wat ons het weer wil herontdek, ons besef, ons is eindelijk gemaakt hiervoor, en dit maak het moontlik om van die ander goedes wat die Here vir ons sê, ons moet doen, te doen. Ons het een koffieshop aan Pretoria Grounded at Echo, wat ons het gesê, ons wil ons venster naar die gemeenskap, toe moet nie een gebouw met een toring en een hoender op wees, dit moet een neutrale, sekulare venster wees, ons het een sekulare koffiewinkel wat vir een klomp ouwens werk gee, maar dit is sommer ons kantoor ook. En daar was op een stadium so die jaar of twee terug, toe is daar Belge wat daar kom. En hulle besoek hulle dochter, en ek raak met die Belge in die gesels, en hulle is christene, toegewijde volgelinge van Jesus, hulle vertel my hierdie story. Hulle sê, hulle het ook hierdie community ding, want hulle hoor nou wat ons probeer doen. En hulle sê, hulle is ook into dit, jy weet, hulle wil het ook herontdek, die iets wat in die Pinkstertijd, die handelinge, eerste preentjies van kerk wees, wil hulle ook in ons tyd ontdek. En
Hulle is deel van, het lyk my soos 'n Bybelstudiegroep, of 'n selgroep, 'n paar gesinne. En wat hulle toe gedoen het, hulle het toe Bybelstudie gehou en hulle het gebid en gesing en toe voel hulle maar, Jesus het ons baie meer gepraat oor hoe ons moet lewe, as net oor hoe ons moet praat en sing en bid en glo. En toe voel hulle wil iets doen. En toe besluit hulle selgroep, hulle gaan 'n paar goed doen. Die eerste ding wat hulle besluit, is hulle gaan saam 'n oop erf in die straat hier. En toe begin hulle groentetuin in die oop erf, en hulle allemaal werk een keer een week of twee keer een week, en werk hulle saam in die groentetuin, en hulle eet partij keer allemaal saam, en ander keer gee hulle net die kos weg vir die kinderhuis of vir die refugee plek wat die ouens help, of wat ook al, hulle skenk dit, maar hulle het so hierdie tuin, wat hierdie klein selgroepie so saam bedryf. Maar hulle doen 'n ander interessante ding. Hulle het gelees wat daar in Handelinge gebeur het, en hulle het gesê, maar wat beteken dit vir ons? En toe besluit hulle gaan deel wat hulle het. So hulle het een boer tussen 'n paar gesinne. Hulle het elke ou se eie boer nie. Hulle het een grasnyer tussen 'n paar gesinne. Hy sê, jy kan nie glo nie, ons kan die beste grasnyer bekostig nie. En dit kos ons nog steeds nie 'n fraksie van wat dit ons sou kos om 'n cheap een te koop nie, want ons moes elkeen ons eie een koop. Hulle het een kettingsaag en een kragopwekker of wat ook al tussen 'n klomp gesinne. En hy sê, dit bring hulle eindelijk by mekaar, want nou moet jy die boer gaan kry by jou buurman, en dan hoor jy so hoe gaan het, en jy bid bietjie saam met hom, en jy drink gou koffie saam. En dan, en dis in België, nie? En dan share hulle 'n klomp goed. En hulle het agtergekom, as ons deel, dat ons allemaal soveel minder nodig, en dan kan ons actually bietjie ligter reis. Goed. Nou, ek gaan vanavond met julle praat oor eenheid. Ek hou baie van Afrikaans. Mense vra altyd, hoekom word die boeke nie vertaal nie, en so, en dan, of ek ook met ek in Engels geskryf, dan sê ek, het julle al my Engels gehoor. Ek moes gisterand gesê, ons by Echo praat, ons sê, die national language of South Africa is broken English, en ek praat dit maar. Ek hou baie van Afrikaans. En dat is my woorde wat in Afrikaans net eenvoudig mooier is as in Engels. En meer sê, soos omgee. Omgee is baie mooier as care. Ek wil omgee, sê wat? Dit sê om te gee. Jy gee jou geld, jy gee jou tyd, jy gee jou self. Dit is wat dit beteken om te gee. Maar as we nou en dan 'n woord in Engels wat beter werk. En een van die woorde wat beter werk is die woord community. So ek gaan dit nogal gebruik vanavond. En ek sê, hulle sê, hoekom? As ek nou vir die 7de keer vanavond sê, julle moet meer gemeenskap hê, dan fokus mense net nie so lekker. Community. Kom ons lees Johannes 17, het ons 'n gebed van Jesus, wat hy gebid het net voor gekruisig is, net voor Pinkster. En die hele gebed is vir ons gegee, hele hoofstuk vol, en ek gaan net so klein stukkie lees. En kyk bietjie wat herhaal, want herhaling was 'n manier van beklemtoning. Jesus bid, hy sê, soos u my na die wêreld toe gestuur het, Johannes 17 vers 18, soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur, en terwille van hulle wy ek my aan u toe, sodat hulle ook deur die waarheid aan u toegewy kan wees. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle allemaal een mag wees, net soos u Vader in my is, en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek en hulle en u en my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle lief het soos u my lief het. Sien hulle hoe herhaal dit? Herhaling is 'n manier van beklemtoning. As jy op vakantie gaan, dan herhaal jy vir die kind wat by die huis bly, hy moet die budgie kos gee, want anders vrek die budgie. Dit is 'n manier van beklemtoning. Jy herhaal. En is asof Jesus hierdie twee goed oor en oor sê, hy bid die heel tyd, en ek het net 'n klein stukkie van die gebed gelees, het herhaal eindelijk dwarsteer. Hy bid vir wat? Hy sê, ek bid dat hulle een sal wees. En hy sê, ek bid nie net vir my disciples nie, maar ek bid ook vir die mense wat deur hulle woorde tot inkeer sal kom. Hy het ook vir ons gebid. En dan sê hy, my gebed is dat hulle een sal wees. En dan oor en oor, dan sê hy, hoekom wil hy ons met een wees? Dan sê hy, so dat die wêreld sal glo, dat ek gestuur is. So dat die wêreld die boodskap sal glo.
En ek het baie keer gewonder, wat is hierdie verband tussen eenheid en getuienis? En ek dink het gaan oor integriteit. Het gaan oor dat ons verkondig hierdie evangelie in die wereld. Ons sê, Jesus het vir jou gesterf en die mense moet hulle bekeer, hulle moet vir Jesus volg en dis ons gebed en ons, daar is een boesman sending en daar is, en ons is allemaal bereik door ons voorouers, door sendelinge wat die wereld ingegaan het. Jy weet, partijouwens gaan aan asof hulle voorouers, een klomp jooikies wat was wat achter Jesus aangestap het, maar hulle was heidene. Daar was grense oorgesteek na heidense volke om die evangelie daar te gaan verkondig. Maar het is asof ons eenheid vir die wereld aan wie ons die boodskap verkondig, vir die, van die wereld sê, dit wat ons verkondig, gaan buiten werk vir ons self hier binnen. Julle hoef nie te luister wat ons sê nie, julle kan kom kyk hoe lyk het as liefde wen. Julle kan kyk hoe lyk het as mense hulle self uitverkoop het aan Jesus Christus, en as hulle glo het vir hulle gesterf en vir hulle opgestaan. Julle kan kom kyk hoe lyk liefde. Liefde is iets tastbaars, dit is een sigbare ding en daar is min plekke waar het so sigbaar is, is wanneer mense in community saamkom, wanneer mense in eenheid saamkom. Het is asof Jesus gekom het om iets anders te doen, as om net nog een godsdienst te stig, net een ander filosofie, nog een paar wette by te sit. Wat Jesus kom doen het, is hy het een nieuwe gemeenskap kom skep, een sigbare alternatief vir hoe die wereld werk. Hy noem dit, as Jesus begin bedien, dan sê hy die koninkryk van God het nabij gekom. En wat is die koninkryk? Dit is Jesus' droom vir die wereld, dit is hoe dit kan wees. En hy laat ons hy gebed bid, laat die koninkryk kom, soos in die hemel al so op aarde. En dan roep hy ons eindelijk om iets daarvan waar te maak, iets tastbaars te maak van sy koninkryk. Dit is asof Jesus die hele tyd bezig is om een alternatieve gemeenskap daar al saam te stel, en alternatieve community wat wys hoe lyk dit wanneer die samenvatting van die wet gebeur. Hoe lyk dit wanneer die goed waarover hy so baie gepraat het gebeur. Wat 'n droom sien jy as jy droom oor die kerk? Oom sê een keer, hy wens ons kan kerk wees soos in die ou dae. Dan sê ek, oom, ek stem saam. Ons verskil het oor hoe ver ons moet teruggaan. Die oom wil teruggaan naar die 80s toe. Die 70s toe. En ek dink ons moet teruggaan naar die eerste prentjies van kerk wees. En weet jy wat, ons kan allerhande goed hieroor sê. Nou is nogals een context en ons praat dalk nie genoeg hierdie week al oor nie. Maar jy moet net vir jouself so'n bietjie afvra. Sê nou in 'n wêreld waar meer as 'n derde van die mense sê, in Suid-Afrika waar meer as 80% van die mense sê, ons is Christene, en waar daar 'n kerk op elke hoek is. Ek dink die enige kerk alleen het iets soos 1 miljoen lidmate. Jy moet vir jouself sê nou dit sou waar wees, dit sou die gewoonte wees, die wêreld sou wraggies 'n beter plek wees. Christene sou wraggies 'n groter invloed gehad het op hierdie land, op die geskiedenis van hierdie land, ook op die toekomst van die land, as dit daar maar waar was. En dit maak het mens eindelijk het nie wil dekonstrueer nie, jy wil eindelijk sê, joh, oké, ek wil saam droom. En waar het gebeur, wil ek vir julle sê, die Jesus dinge het nog een manier om die wereld te fascineer, en ons gaan later hierdie week heel wat daarover praat. Maar kom ons kyk net weer, die eerste twee prentjies van kerkwees, Pinkstertijd, toe die kerk gebore is. Handelinge 2, vers 44 tot 47, en Handelinge 4, vers 32 tot 35, die eerste twee prentjies van kerkwees. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grondbesittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen sy behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom en van huis tot huis gemeenskaplike maaltuig gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. En dan kan jy verder self lees. Toe het beteken van hulle het nog hulle huise gehad. Allemaal het nie hulle huise weggegeen nie, want hulle het gemeenskaplike maaltye by huise gehad, maar het lyk asof mense sy huise beskikbaar was. Asof die eiendom van die kerk volgens daai ouens nie die kerkgebou en die voertuig van die kerk die kerkse busie was nie, maar dat elke Christen sy huis die eiendom van die kerk was. En ek dink nie, dis kommunisme nie, dit was nie geforceerde mededeelsaamheid nie. Dit was privaat, onselfsigtige privaat besit. Dis amper wat ons daar sien.
Het is Shane Claiborne wat gesê het, hy sê, as ons hierdie ding sou leef wat Jesus oor gepraat het, wat in Pinkster gebeur het, dan hy het iets gesê soos dan, then capitalism wouldn't have been possible and communism wouldn't have been necessary. Jy weet, dit sou net nie nodig, mense sou nie so dit gedink het nie, want het, mense sou gedeel het, hulle sou onselfsugtig geleef het. Maar die heel eerste sin sê, al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Handelinge 4 sê pretty much dieselfde. Hy sê die getal wat gelowig geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar het alles met mekaar gedeel. Nou, ek het julle gisterand gesê, daar is so paar goed wat my ontstel as ek daai tekst lees. Die een is, dit lyk of die eerste ding wat die vroeë kerk sou ons gedoen het, is hulle het gedoen wat Jesus vir die ryk jong man gesê het om te doen. Daai ding wat ons eintlik sê so onmoontlik is om te doen. Maar iets anders wat my fascinate van hierdie gedeelte is, dit lyk vir my of Jesus se gebed waar geword het, nie waar nie? So my net daar. Baie kort rukkie laat, paar weke later, Jesus bid, waarvoor bid hy? Hy bid in Johannes 17, hy bid vir eenheid, en hy bid, hulle een sal wees, so dat die wereld sal weet dat hy gestuur is. En dit het gebeur, so met die geboorte van die kerk, daar eindste Bushie sê een keer vir my, hy sê, Jaco, jy weet, ons maak dees daar, dat is al dit die groot streefwis van die kerk, so amper een ontmoendelike doelwit, om hopelik enig te bereik, maar besef jy, dit was die begin van kerk wees. Dit was Christen wees 101. As jy deel geword, as jy Christen geword het, dan jy waarschijnlijk gedink, jy, nou gaan ek alles met deel. Dit is die eerste ding wat jy gedink het. Oe, jy, man, nou gaan ek met saam met vreemde mense, gaan ek nou broer en sister met begin noem. Dit is die eerste ding wat jy gaan dink, het was het begin van Christen wees. Maar dit is mooi, nee, Jesus bid vir eenheid, Johannes 17. En dan sien ons hoe dit die vroeë kerk een van hulle grootste getuien is, hoe dit hulle geloof waardig maak, hulle boodskap, wanneer hulle actually een is, nes die kerk gebore word. Nou, as so twee misverstande oor kerk wees, wat ons so nou en dan, elke geslag, denk ek, net weer van mekaar moet sê. Die eerste een is die kerk is nie net een organisatie wat sociale bijeenkomste reël, waar ons vir die Here sing, en waar ons oor hom praat, en waar ons hom aanbid nie. Die kerk is veronderstel om meer as dit te wees, een organiseerder van geestelike bijeenkomste. Maar aan die andere kant is die kerk ook nie een kliek nie. En ons gaan ietsie sê oor al twee daai dinge. Scott Peck het een mooi boek geskryf oor community, en dan waarskynlik teen pseudo-community, skyn-community. En is het probleem vandag, ek het dit in die jare wat ek in die kerk is gesien, hoe daar elke nou en dan een nieuwe catchword is, en dan, al wat jy doen is, jy noem maar net jou gewone bijeenkomst nou een community, jy weet, jou selgroep is nou communities, of, maar dat die mens nie met die naam lichtelik sal omgaan, nie, dat die ou die diepte sal soek van community, en nie net, maar net nieuwe labels gee nie, en ek dink dis partij keer een groot versoeking in die kerk. So wat beteken community in sy dieper wees, in sy dieper vorm? Oud een keer een klomp lesings gegee by Harvard, en het is in die boekie vervat, From Brokenness to Community. Ek het gesien in toe ek een spreekkamer by een school gehad, en ek sien nou nog baie keer kinders, en ons sê altyd anger, weet woede, baie gedragsprobleme wat maak dat die ouers of die onderwijsers sê, die kind moet jou kom sien, is gewoonlik sekundêre emoties, gebore uit sekundêre emoties. Weet, jy sal sê, die kind is so kwaad, hy is so agressief, hy is so onbetroubaar, of hy is so vals, of hy is so oordryf so baie, of wat ook al. En ek het gesien, as jy daai kind jou begin vertrou, as jy sy vertroue kan wen, dan amper altyd, as hy begin afskil soos 'n ei, dan sit daar in die kern, achter alle ander donker emoties, sit daar amper altyd eensaamheid. Loneliness, gevoel van leegheid, van ek maak nie eindelijk saak nie, ek word nie eindelijk raak gesien nie, my eie male wil my nie heen nie. Jy weet, of my male is nie daar nie, en ek mis hulle, ek het hierdie gemis vir hulle, baie keer sal een kind, wat sy ouwer vreselike goed aan hulle gedoen het, sal kwaad wees vir die ouwer, maar hy sal ook verlang. En hy contradictory emoties, hy verlang na pa of ma. Ons gaan môre aand nogal praat oor pyn, die injustice en die pyn, en wat maak ons met die pyn wat na ons kant toe kom. Ek wil eindelijk sê, as nooit een bykie iemand, as jy voel as iemand wat ba daarby kan vind. Een van die grootste besluite wat ons moet neem,
in ons leven, wat een groot effect het op ons levenskwaliteit. Dus wat maak ik met die pijn en die seer kry wat naar mijn kant toe kom? En het vat mens op ons partij keer een rikkie om dit te kan sê, maar het laat jou eenzaam. Brokenness laat jou eenzaam voel. From brokenness to community, dat healing dikwijls is om weer in community te wees. Om weer in gemeenskap met God te wees, dit wat ons christene glo, en dat ons dat het ons bezig is, bezigheid is, dat ons in die connection bezigheid is. En dat ons iets van die liefde van God tastbaar maakt van elkaar. Dat die kerk meer moet wees, is net een gemeenskap waar klomp mense vir hulle self leef en so nou en dan geestelike bijeenkomste bywoon. Die kerk is eintlik veronderstel om een gemeenskap te wees wat saam leef, wat saam deel, hulle harte deel, hulle worsteling deel. Ons sê altijd, community is in een kant een plek waar je aanvaard wordt soos wat je is. En dat is belangrijk. Hierdie boek gaan daaroor, onder andere, alle sondaars welkom. Ek sal oormore aan te story daarover vertel. Maar dat ons radikaal sal aanvaard. Maar dat is niet genoeg nie. Ek weet om net te aanvaard, ons het op school so gedicht gedoen, een van die min Engelse gedichten wat ek kan onthou. Dan sien we die oukie wat verdrink en dan waaif sy pijl op die strand en dan hy roep eindelijk om hulp en dan sien hulle Johnny waai en dan waai hulle terug. En dan staan daar, die gedichtse naam is Not Waving But Drowning. En community is een plek waar ons so nabij met mekaar journey dat ons eindelijk mekaar toelaat om ons uit te daag om te wees wie ons rarig is. Wie ons gemaakt is om te wees. Om niet te settle verminder nie, maar om die beeld van God wat in ons is, die vrijheid wat Jesus voor ons wil hee, om dit te leef. So community is niet een plek sonder konflik nie. Ek het al gevind dat mense sal ons baie keer besoek al by Echo. Ons is baie keer soos die dieretuin. Ons het hierdie ete. En dan kom mense, dan sê ek altijd kom eet saam met ons, en dan sê hulle, Jakob is nogals chaos. Dan sê ek, het julle gedink ek probeer humble wees, ek probeer nederig wees. Dit is maar chaos. En daar is baie keer konflik. Dan denk ek, wat het hulle gedink, St. Francis en Whistling Band of Brothers? En mens beklei anders met jou familie. Daar is seker, ek het aanvankelijk gedink, toe ons hierdie community idee approach om kinders in nood te help, ons daarmee begin werk het ek gedink, dit gaan hierdie vreselike mooie in harmonie gemeenskapie wees. En toe kom ek achter, nee, een community is een plek waar ons seker het hoeveelheid konflik kan hee. Jy weet? Want die verhouding is nie op die spel nie. As die verhouding altijd op die spel is, dan kan jy nooit eerlijk wees nie. As daar iemand is wat sê, as jy rarig gaan eerlijk wees, let's face it, as ons gaan eerlijk wees met mekaar, gaan ons beklei, nie? Ek sien van die mense wat getrouwd is, knik hulle kop. Richard Rohr het gesê, the truth will set you free, but first it will make you miserable. Die waarheid lei baie keer tot konflik, maar dit kan ook die lig suiwer en dit kan ook eenheid bring, sterker eenheid bring. Jy het zero unity, skyn eenheid as jy net konflik vermy. Dit is horrible as jy by mense is waar jy net altyd op eiers moet trap, jy kan nooit rarig goed deertrap. The devil is in the details, ons moet goed kan deertrap. En dan moet ons, maar dan moet ons mekaar sê, die verhouding is nie op die spel nie. Ons gaan aangaan met mekaar, maak jy, ons gaan kwaad wees en ons gaan beklei, maar ons sal aangaan met mekaar. Dan kan jy vir die eerste keer eerlik wees. Ken jy die vir die eerste keer rarig eerlijk wees. En ek dink ons het allemaal uiteindelik een diepe behoefte om so eerlijk te kan leef. Dis jammer dat die kerk baie keer die reputatie het as die plek waar ek die meeste moet voorgee en waar ek die minste eerlijk kan wees oor my worstelings. Ek dink eintlik die kerk kan net die eerlijkste plek in die samenleving wees as ons nie net eerlijk is oor ons geloof en oor ons getuienisse en oor die wonderwerke en die verwondering wat ons daar buiten beleef het nie. Maar as ons ook kan eerlijk wees oor ons worsteling, oor ons twyfel, oor ons grootste sondes. Maar wat wil jy doen as jy groot sonde het? Jy moet die laaste plek waar jy wil uitkom, daarmee is baie keer die kerk. En dis eindelijk een wonderlijke diens aan die gemeenskap, is die kerk die eerlijke plek kan wees. Waar mense eerlijk en honest en rou met mekaar kan worstel oor Godse dinge en oor ons eie plek in die samenleving.
Community beteken ek wil werklik geken word vir wie ek rarig is, nie net vir die skingbordjie wat ek voorsit nie. Jy weet, dis nie rarig, party mense, al wat hulle ken, party keer groot sportmanne, mense wat baie bekend was, sal dit party keer sê, party keer gewone mense, sal sê, mense aanvaar my net altyd vir die goeie goed wat ek gedoen het, vir my prestasies. Maar is nogals lekker om iemand achter die masker in te hê, wat jou grootste sondes ken, jou diepste worsteling ken, en nog steeds vir jou lief is. Dis regtig liefde, dis liberating love, dis liefde wat jou vry maak, om te voel, ek word liefgehê in my donkerste dieptes. Liefde kan daar ingaan, maar dis moeilik, ons is bang. So, community is die plek waar ek werklik geken word, en waar ek werklik ken. Community spreek ons diepste behoefte aan, en dit is die behoefte om nie eensaam te wees nie. Weet julle wat kom ek achter, en mens kan partykeer die eensaamste ou, kan partykeer die ou in 'n groot groep wees. Kan partykeer vreeslik lonely wees in 'n groot groep. Ek het al met mense gewerk wat deur vreeslike trauma en goed is, en dan is hulle beleef die eensaamheid van die hele wêreld gaan net aan, en hier sit ek met hierdie ding, is asof ek skielik vasgeval het met die ding. So, community, kerk wees, beteken ek deel my mens wees met iemand anders. Ons journey saam, leef in eenheid, na by mekaar, weerloos na by mekaar, want dan kan liefde bestaan. Dit is die een kant. Maar my maat een keer gesê, sy het gesê, as die duivel jou nie trek nie, ontstoot hy jou. Weet wat gebeur? Mense ontdek community partykeer, en dan word hulle klik. Dan gaan dit oor, dan is dit skielik, hierdie groepie is nou ons mense, en hulle is daai mense. En dan word ons 'n kliek, en dan sluit ons uit. Soos, eers het jy niks community, en dan het jy soveel community, sluit mense uit. En as ons lees van die vroeë kerk in Handelinge, dan was hulle 'n inviting unity. Hulle was 'n eenheid wat ingenooi het, nie 'n eenheid wat uitgesluit het. En dis nogals iets, denk ek, in ons land, in ons tyd, in ons dag om te ontdek. En dis vir ons moeilik, en dit maak mense kwaad as jy oor die goed praat. En, maar moet nie denk, het was makkeliker, het was 'n makkeliker thema in die tyd van die Bybel nie. Ons sien Paulus se worsteling met daai Joodse ooms wat gesê het, nie die heidene nie, of die heidene moet ook besny word, of die, jy weet, dan gaan hy maar Jerusalem toe. Hy laat actually Timoteus besny om met die ooms te praat, want dis hoe belangrik eenheid vir hom was. Hierdie ooms van wie hy so verskriklik verskil het. Want ook Paulus, ek wil hy maak sy enigste grapie oor die besnijdenis. Hy sê, ek wens hulle wil sommer alles afsnijd, dit staan net so aan die Bybel. En hy skryf hele Galasiërs, hy vaar uit oor hierdie mense wat nou sê, die heidene moet hulle laat besny. Maar wraggies, wanneer hy met die ooms in Jerusalem praat, die eerste christen, die konservatieve christen ooms, wat sê, maar hulle moet hulle nou allemaal soos jode gedra hierdie, is nie genoeg het hulle vir Jesus volg nie, hulle moet hulle soos jode gedra hierdie nieuwe heidense bekeerlinge. Dan sê vir Timoteus, bad news, jy gaan met jou moet laat besny, anders gaan die oom nooit, hulle gaan net nie hoor wat ons sê nie, ons moet hulle nie oor kan kyk en sê, wel, Timoteus is besny, en dan kan ons actually daar met hulle praat oor die besnydenis. Dis hoe belangrik eenheid van was. Dis nogal iets om oor te dink, denk ek. Die antieke tyd was nie 'n makkelike tyd om oor eenheid, oor grense te praat nie. Rodney Stark, die historiese socioloog, het hierdie boek geskryf oor die vroeë kerk. En dan vertel hy, sê net onder die jode was daar 20, ten minste 20 verskillende godsdienstige groepe wat nogals issues met mekaar gehad het. Hulle wou nie eintlik hê, wil nie te veel gemeng het met die ander groep nie. Hulle het gevoel, maar ons verstaan God reg, julle nie. Het was nie so een groot groep nie, daar was fakties binnen die Joodse geloof. Ons weet van die fariseers en die sariseers, wat gestryd oor die opstanding en oor een klomp ander goed. Ons gaan môre aand nog een voorbeeld noem waar hulle gestryd het. Maar daar was die Zelote en die Seners, daar was een klomp Joodse groepe wat eenvoudig gevoel het die ander groep by die kat in die stert beet, hulle verstaan nie mooi, en ons weet wat die waarheid is. Dis hoe verdeel die antieke gemeenskap was. Die jode het van kleins af hulle kinders vertel, die rede hoekom het so sleg gaan met ons, is die Grieke wat ons voor die Romeine verdruk het, en nou is het die Romeine wat ons in ons eie land verdruk, hulle het gesê, dis ons vijand is skuld. Daar was hier die
Scheiding tussen die Joden en hulle vijanden. Daar was die scheiding tussen die godsdienstiges en die sondaars. Die klassieke godsdienstiges, die mensen wat by die tempel uitgehang het, die priesters, die Samaritaan, ach die fariseers, die sadiseers, die wetsgeleerdes en die mense wat nie eindelijk welkom was by die tempel nie. Die klassieke sondaars, die Samaritane, want hulle het nog een dwaalheer gehad, dat hulle op een ander berg moet aan bid, en hulle het ondertrou, en hulle was een vuil volk volgens die Jode. En daar was die tollenaars. My opa het altijd my vertel van die joiners, jy weet, en wat verskrikkelijke mense hulle was. Nou, die Jode het hulle gesien soos die joiners, maar nog erger, want hulle het die geld ingesamel vir die Romeine, onder hulle eie mense, en hulle self verryk, hulle het nog vol bedrog ook. Jode het die tyd gehad vir hulle, en dit was die klassieke sondaars, die vrou wat in oorspel betrap is, die Samaritaanse vrou, die kon nie erger CV as sy nie, sy is een Samaritaan, een dwaalleraar, en dan sy nog 5 mans gehad, en die is nie haar nie, wat sy nou het. Dit is die klassieke sondaars, klassieke godsdienstiges. Het is interessant dat Jesus konsekwent hier die 4 evangelies een groter probleem met die godsdienstiges gehad het, as met die klassieke sondaars. Daar was die scheiding tussen ryk en arm, soos in enige gemeenskap. En ons weet wat Jesus gesê het daaroor. Hy het eintlik 'n groter probleem met die rykes gehad, met die armes, konsekwent deur die 4 evangelies. Ons kan dit probeer uitkap, maar dat ons nie meer helemaal Jesus van die 4 evangelies nie. So praat van 'n verdeelde samelewing, en dan in daai tyd, dan kom Paulus en dan skryf hy hierdie woorde. Dit is miskien van die belangrikste woorde vir ons tyd, om te herkou. Hy sê dit in Kolossense 3 vers 11, en dan weer in Galasiërs 3 vers 28. Hy herhaal het ook, want is vir hom belangrik. Ek beklemtoon het. Hy sê, dink jy net aan hoe hierdie woorde moes klink vir 'n Joodse godsdienstige. Hy sê, hier is het nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie, hier is Christus alles en in almal. Weird, hè? In daai tyd, dat daar, skielik is daar een gemeenskap wat dit sê, het is geworstel daarmee, dis hoekom hy dit moes sê, maar dit was waarna hulle gestreef het, en hulle het dikwels reg gekry, as ons die vroeë kerkse stories lees. In Galasiërs 3 vers 28 sê hy, dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, of slaaf of vry, of man of vrou is nie, en Christus Jesus is allemaal een. In die antieke tyd het dit so gewerk, het met eer en skaamte geleef voor die gemeenskap. Jy wil jou familie eer. Alles het gegaan oor wie jy as familie sien. So kom ons al lang geslagsregisters het. Familie was alles. So broer en sister is vandag so 'n bietjie church jargon, sê iemand na die dag. Dit is so half kerktaal. Maar daai tyd het dit iets gesê. As 'n Jood skielik vir 'n Griekse gelowige gesê, jy is my broer. In die tyd toe familie alles was, het jy baie gesê met die woord. As 'n Romein vir 'n Samaritaan gesê het, vir sy vrou gesê het, jy is my sister van nou af. Dit is nogals iets. Ek onthou in Indië was ek, toe ek al geblei het, was daar 'n moslim meisie wat tot bekering gekom het, en haar pa het haar helemaal verwerp, sy was finale jaar medies, en hy het alle geld onttrek, en hy het haar onterf, hy wil niks van haar weet verder nie. En die Christengemeenskap het gegaan en hulle het haar as 'n sister aangeneem. En sy was nie sonder 'n familie omdat haar familie haar verwerp het nie. Dit is ons grootste poging by Ekko ook. Ons motto is, don't tell them Jesus loves them till you're ready to love them too. Een tannie bel my een keer, sy sê, sy noem my nogal dominee, dit beteken sy ken my nie so goed nie, alhoewel ek 'n dominee is, maar allemaal noem my maar op my naam. Sy sê, ek het klere wat ek wil skenk vir julle huise. En ons het, ek wil dis complicate, het ons het, ons vat enige kind. En sy sê toe, maar sy wil vir my vra, dominee, ek wil mooi vra, vir klere en kos wat ek wil skenk, maar dit moet net vir ons mense gaan. En ek dink so 'n bietjie, wat sê ek vir die tannie? Ek sê, tannie, ek wil net seker maak met ons mense. Bedoel tannie, iemand vir wie God gemaak het en vir wie Jesus gesterf het. Sy bly so rukkie stil, sy sê, ja, dis presies wat sy bedoel. Geet maar vir enige kind. Ons wil nie daai game speel van, gaan ons geld kry by solidariteit omdat ons 'n wit kind help, of gaan ons geld kry by die ANC omdat ons 'n swart kind help, of
niemand wil eindelijk hier ons met die vluchtelingkind help nie. God het die kind gemaakt, Jesus het vir hom gesterf, en hy is actually net 'n kind, is net decent human, is net a decent human being as jy 'n kind soos 'n mens hanteer. En 'n kind wat aan sy eie genade oorgelaat is help. Wat Paulus eindelijk kom doen het, is hy het vir ons 'n nuwe definisie kom gee van ons mense. En die rest van die Nieuwe Testament skrywers gaan ver daarmee. Hulle praat van die nuwe volk van God. God se nuwe familie. Dis die definisie van ons mense. Kan julle dink hoe nodig het ons land het in hierdie tyd? 'N nuwe definisie, of die ou definisie weer van ons mense. Weet julle wat, en ek weet, ek moet nie eens die woord sê nie, ek is ook al naar daarvoor. Maar kom ek sê julle dit, kom ek sê dit maar vanavond nie. As Paulus 'n rasist was, was hy een van ons vandag Christene. As hy gedoen het, wat die Joodse ooms gesê het, bly net by ons mense, en dan die evangelie net by die Jode gebly. En hy het nooit die grens oorgesteek na die Grieke en die Romeine, en hulle begin broer en suster noem nie. Dis reg, ondersteun die kultuurverenigings. Ek is baie trots daarop dat ek 'n Afrikaner is. Al my boeke is in Afrikaans geskryf. Ek love Afrikaans. Daar's niks om oor skaam te wees nie. Maar die kerk was nooit bedoel om 'n kultuurvereniging te wees nie. Die ATKV kan dit wees en dis fyn en ons kan dit gaan ondersteun. Maar die kerk is nie die kultuurvereniging. Ek het praat een keer by 'n skool in die Vrystaat. Wel, nou is nou hier's ook in die Vrystaat. En die hoof ek praat daar op die skoolterrein, en stap ek moet nou, is op die vierkant waar ek met die kinders moet praat, en jy, daar is die vreemdste klomp kinders by mekaar, daar is selfs Chinese, en hulle keier, hierdie kinders keier asof waar nie rasse is nie, die kleerlingetjies en die Chinese en die Zulu, ek weet die Sotho seker, of jy weet, allemaal keier so saam, en die Afrikaner kindertjies, en ek praat nou my praatjie, en ek is na die tyd in die hoofse kantoor. Ek sê vir meneer, hier, ek wil jou dan geluk wens, ons drink koffie daar in sy kantoor. Ek sê, dit is allemaal amazing wat jy reg kry, op hierdie plattelandse dorp. Ek sê, wens die kerk kan by jou leer. Ek wens die kerk kan so wees. Ek skrik my omtrent dood vir sy reaksie. Hy sê, weet wat sê hy, en ek gaan hom nou kwijt. Hy sê, julle neekie met die kerk nie. Daar moet nog een plek wees waar ek 'n Afrikaner en Afrikaans kan wees. En toe sê ek vir hom, weet meneer, ek met alle respek gesê, die kerk was die veronderstel om daai rol te vervul in die samelewing. Weet ons hinker daarna. Die kerk is eintlik die plek waar mense leer om oor ekonomiese, sosiale, kultuurgrense en mekaar broer en suster. Dit is inviting unity. Dit het hulle laat uitstaan in daai tyd, antieke tyd, soos 'n seer vinger. Ons ander ding wat ons probeer by Echo, wat ek nogals dink, iets is wat 'n mens kan doen, en as nou 'n gemeente waarby ek betrokke is, wat dit ook actually nou doen, is ons hou 'n ete. Daar staan hulle het gemeenskaplike maaltye gehou. Ons hou 'n ete saam. En dan, ons het daar in Tableview, het ons begin soms met die ete, nog voor ons huis gehad het. En een keer 'n week eet allemaal saam. En dan sê ons, weet, geluk vir die ou wat uit die tronk uit is, 'n sterkte vir die een wat rehab toe gaan, en moet nie swanger word, en ons gaan dwelmtoetse doen, geluk met die een, die leerlingraad is, en dan bid ons saam, en ons eet saam, en elke week is daar ete saam, ons hou dit nou saam met die erediens, en die haweloses kom, is my altyd die grootste compliment, as hulle na die ete toe kom, en enig iemand kom, mense vraag, wat moet ek saam bring, en sê, ek bring 'n boemelaar of 'n straatkind, en ons eet net saam, en dit is altyd verniet, en ons was nog nooit finansiële issues daar gehad, of mense het ons misbruik, of so, en dit is wonderlik, jy kan die Chinees by die selfoonwinkel nooi na ete toe, hy gaan nie na die erediens toe kom nie, maar hy sal na die ete toe kom. Dit is die Iranese gesin wat kom, en dit is 'n lekker plek, mens voel veilig. Stefan Joubert het gesê, en ek hoor, hy is hier by Palisier hierdie week, hy het gesê, vir party mense gaan het deur hulle ore in die evangelie, vir ander gaan hulle deur hulle maag in. Dis ook om Jesus so baie gemaak het van feeste en van etes. Tony Campolo het hierdie preek, the kingdom of God is a party. Dis hierdie feest, is 'n huweliksfeest, is altyd 'n feest. Saam te eet. Ons het gisteraand uitgeafsluit met die woorde, if you have more than you need, don't make your fences higher, make your table longer. Die alternatiewe krummels gooi vir die armes is nie om brode te gooi nie, maar om 'n tafel, om 'n ete te deel, om 'n tafel te begin saam sit en saam te share. Ek gaan afsluit met hierdie story. Seker die mooiste openbaring van kerk wees wat ek nog ooit gesien het. As ek nou dink aan Jesus se gebed, as ek dink, maar wat is die prentjie, die droom wat ek droom? Ons vat hierdie jong mense van ons
vir baie jare vat ons hulle op 'n uitreik, 160 van hulle. Ons moes kon in coronatyd dit nie doen nie, want ons bly op hospitaal se gronde. Dis 'n ou sendinghospitaal, wat NG Kerk begin het daar in Leboa. En vandag is dit 'n publieke hospitaal, maar daar's nog sulke ou huise van die sendeling, ons land tente op, 160 kinders is nogals baie. Dan vat ons tik studente en ons vat beleidingsklaskinders en almal leer om te dien, want ons het gesien, as ons kinders in nood nie leer dat hulle 'n verskil kan maak nie, as ons hulle altyd laat voel, as hulle by ons weggaan, hulle voel nog steeds so slagofferkies, dan het ons hulle nie gehelp nie. Wat Jesus gesê het, om te gee maak 'n mens gelukkiger is om te ontvang, geld vir hulle ook. En hulle moet leer, ek kan 'n verskil maak. Dan sien jy hoe die kinders genoeg. Ons sien altyd die grootste verandering op die uitreik in ons kinders wat uit die horribelste omstandighede kom, sy lewens selfs. So ons is in die hospitaal en ons het 'n jeugwerker gehad, haar naam was Shireen, en wat ons doen as ons nou uitreik, is ons probeer inval by goed wat reeds gebeur. Dit is 'n goeie beginsel. Daar's 'n kleuterskooltjie met 'n vrou daar in 'n shack het, en dan vra ons, wat het julle nodig? En sê sy kan registreer met haar kleuterskool, as sy net 2 badkamers het, dan bou ons badkamers. Of as hulle, weet ons hoor wat is in die gemeente, en ons versterk die goed wat reeds gebeur. En ons, Shireen, die jeugwerker, hoor daar's 'n prayer meeting in die hospitaal. Die verpleegsters bid elke woensdagoggend. En sy sê, hulle het gevra, wil ek nie ietsie deel daar nie, terwyl ons nou daar is. En ek sê, dis reg, en 7:00 die oggend is ons met so'n vreemde groepie van hierdie jong mense daar in die hospitaal. Die een is 'n Indiërkie, die ander een is 'n kleerlingetjie, en nou so 3 swartetjies en so 4 wit Afrikaanse kindertjies. En nou soos in die hospitaal in, ek en Shireen. Sy sê die hele tyd, julle moet saggies, die pasiënte slaap. Nou raas die kinders, dis 7:00 die oggend. Ons kom in, jy weet, daai tipiese groot hospitaalganghuis, waar ons opdraane. En toe ons in daai gang inkom, toe kom die, hoe gaan daai deur oop, en so groot verpleegster, en sy kom uit, en sy begin sommer so klip haar hande klap. Sy toer onder in die gang, en sy sing, Halleluja, Hosanna. Ek sê vir Shireen, ons moet saggies net die pasiënte slaap. Maar dit was die klok. Dit was die prayer, die aankondiging, dis 'n prayer meeting. Volgende oomblik gaan daar deure oop in daai hospitaal gaan, en daar kom nog verpleegsters, hulle join in. Toe kom haar klerke van die skoonmakers kom later en hulle join in. Toe kom die dokter en hy kom sing, hy join in op hierdie prayer meeting, soos ons nou aangestap kom. Toe gaan daar nog deure oop en hier kom 'n ou met 'n rolstoel, 'n pasiënt. En hy kom na die prayer meeting, teenoor haar so jong girlkie met een van haar trolletjies, haar drip goeitjies. Sy kom met haar drip en haar nagklere en sy join in op die prayer meeting. En net toe ek dog, ek het alles gesien, toe kom haar ou aangevlieg uit die psigiatriese afdeling. Hy het so overall aan, het lyk soos 'n hippie op Moonflower, en hy kom haar aangevlieg. Hy kom land daar by ons en hy join in op, en ons loof die Here. En ek dog, ek het nie baie om vir hulle te sê nie. Ek share ietsie en ons bid saam en almal gee mekaar 'n drukkie. Jy weet hoe lyk dit in hierdie kerkies, almal druk mekaar na kerk. En ons sing saam vir die Here en die volgende oomblik begin ons toi daar in die gang af. Op 'n gospel liedjie. Die groot suster voor. Ek hoor later sy is in beheer van dissipline in die hospitaal. Maar kyk so om my en ek sien, hemel. Hier dans 'n pasiënt en 'n dokter. Terwyl hulle die Here loof. Hier is wit kinders en swart kinders en 'n Indiërkie en 'n kleerling. En ek sien, en ek dink dit maak jou 'n beter dokter as jy in die oggend by die prayer meeting saam met jou pasiënte kan dans. Maak jou 'n beter mens in my oë. En ek kyk so om my en ek sien die wonderlikste gesig. Die oom op die rolstoel wheelie, die girlkie met die drip gaan so, dit lyk of, ek dog, jy kry dalk meer as wat jy moet, maar dit lyk of dit jou happy maak. Crazy ou vliegie agter. En ek dink by myself, dis seker die mooiste openbaring van kerk wees. En ek sê Jesus, kyk hierso. Kyk hier vanoggend in hierdie hospitaal. Hier word die gebed waar. Hier gebeur dit. En ek dink by myself, en Jesus was reg in sy gebed. Enige iemand wat dit sien, sal glo dat God 'n God van liefde is. Enig iemand wat daai dans by God se liggaam sien, sal glo dat God 'n God van liefde is. Kom ons bid saam.
Heer, in my gebed is dat u gebed sal waar word ook in ons tyd. En alles het in klein groepies, maar dat ons nie hierdie lewe sal deurgaan sonder om community soos u dit bedoel het te beleef. Ons bid dit, ons bid vir ons land. Ons bid dat die kerk die teken sal wees van wat moontlik is as u droom waar word. En Here, dit is so, ons voel die politici doen nie hulle werk nie, maar ek wil bid dat die kerk sy werk sal doen. En ons wil kom aanmeld vir diens, en ons wil kom bid, Here, bewaar ons daarteen dat ons verdeeldheid sal veroorsaak, en maak ons agente van eenheid. En ek wil bid dat die Gees ons sal help om saam met u te bid, saam met u te strewe. En ons wil bid dat ons een sal wees in hierdie land, sodat die wêreld sal weet wie hy is. In Jesus se naam. Amen. Kom ons sluit af met 'n lied. En dan gaan ons lekker saam sop eet. Ons gaan prakties doen na die tyd. So gaan saam eet. Julle sien. Dit is nie 'n mondeling, dit is 'n prakties. So kom ons staan en sing ons lekker saam. Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van sy Heilige Gees, om met julle elkeen wees en bly. Amen.